Arr, mede-seerowers, ek is kaptein Roan. Arr, maters, ek is stuurman Benny. Kaptein Roan, sien jy wat ek sien daar op die horizon? Nee, stuurman Benny, wat sien jy? Kyk bietjie mooi, dit is Lars Goriten. Lars Goriten? Ek het gehoor daar's 'n wonderlike skatkis op daai eiland. Jy is reg, ja. Span die seile, kom ons gaan. Kom saam, maat. Laat ons 'n draai maak. Deur ry die land. Mee, maggies man. Kyk net wat het ons hier. 'N Kaart van Lars Goriten. Amper daar. Maak reg, mede-seelowers. Stuurman Benny, waar is ons eerste stop? Reguit na die rooi vlag. Ons gaan eerste na die administratiewe eiland. Yes! Nenor! Kyk wat het ons hier. 'N Briefie en 'n bottel. Dit is 'n boodskap van die hoof van Rytiland. Die belangrikste dag van elke mens se lewe is vandag. Jou werk sal wag terwyl jy vir jou kind die reënboog wys. Maar die reënboog sal nie wag totdat jou werk klaar is nie. Tyd is tog so kosbaar in ons gesinne. Daarom moet ons waak om nie net dag vir dag te oorleef nie. Leef jou lewe, geniet tyd saam, maak nuwe herinneringe, nou, nie eendag nie. Ons leerders spog in netjies se blou en groen uniforms. Lars Goriten het sy eie klerewinkel op die skoolgronde. Ons skryfbehoeftepakket word noukeurig opgemaak vir alle graad 1 maatjies. Die pakket is beskikbaar by die skool. Spaar dus die loop en soek oor die vakansie en bestel sommer nou jou skryfbehoeftepakket. Hier in Ryden het jy 'n paar naskole om van te kies. Wakker Akkermaats Naskoolsentrum is op Lars Goriten se skoolterrein geleë. In Oerwoud Kleuterskool en Naskool kom tel die leerders by Lars Goriten elke dag op. Kaptein Roan, hoor jy daar op die kultuureiland? Dit klink soos 'n lekker partytjie. Ha, stuurman Benny, kom ons gaan na die kultuureiland. Die skatkis is dalk daar begrawe. Tydens Kungweni I Stedford wys ons ruities hoe talentvol en kreatief hulle is. Leerders van Lars Goriten presteer elke jaar uitstekend en palm die A+ en A++ simbole in. Dan staan ons ook nie terug tydens distrikkompetisies en Olimpiades nie. Ons maats eindig altyd in die top 3 van alle distrikkompetisies. Elke jaar hou ons interne redenaars, waar die ruities leer hoe om hul standpunte te stel. Die top 3 dring dan deur na Kungweni I Stedford. Ons hou jaarliks 'n groot karnavaldag om elke ruitie en hul familie te betrek. 'N Groot dag vol pret en plesier vir oud en jonk. Elke jaar sing en dans ons op die maat van die musiek. Kom saam en gaan op 'n avontuurlustige droomvertoning. En geniet jouself gate uit en dans die litte los. Ai, kaptein, ek het nie die skatkis gesien nie. Maar sien jy daar op die sporteiland? Wat is daar hier? Wat is daar aan die gang? Ruities, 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 ruities,
Ruiters! Kom, ons gaan onmiddellik! Ons gaan vind uit of die skatkis daar is! Rugby is groot by Ruiters. Hier leer ons om manne te word deur spanwerk, vastberadenheid en trots. Van pret hê saam met ons maats en ouers by elke billetjie dag en loftesdag, tot die trots om vir die laaste wedstryd op ons velde uit te draf. Balvaardighede, voetwerk. Ons word fiks en oefen terwyl ons lekker saam speel. Span bou en ons maak maatjies vir ewig. Laerskool, Ruiters se kriketseuns is aan die brand. Ons passievolle mini-kriket juffrouens ontwikkel al die junior seuns en dogters se vaardighede deur prettige speletjies en wedstryde. Ons skool spog met 4 senior kriketspanne wat jaarliks spyk presteer. Jaarliks spog ons met liga wenners wat die veld aan die brand speel. Van kleins af word al die nodige vaardighede met pret aangeleer. Ons wenresep is ons afrigtingsspan wat 'n passie vir ons kinders en die spel het. Staan gereed, dien, speel, tennis bou spangees, sportmanskap en selfdissipline. Die atletiekseisoen skop af in Januarie met 'n huisportbijeenkoms waar al ons leerders die geleentheid het om deel te neem. Daar is elke jaar groot opwinding wanneer die kudu's, rooibokke en elande kragte meet by ons skool. Op ons atletiekbaan leef ons onder 7 tot onder 13 atlete hul drome uit om die volgende Wade van die kerk te word. Hou bene hou! In hierdie sport leer ons kinders om te volhard, want soms is dit nodig om jouself net nog bietjie verder te druk, al kramp die kuite en is die asem min. By Ruiten leer Skaak ons hoe om planne te maak. Ons seuns en dogters neem jaarliks teen leerders van topskole deel en ons staan vir niemand terug nie. Sjoe, maar daar was nou lekker gees op hierdie sporteiland. Maar ek is nou moeg gesoek na hierdie skatkis op hierdie sporteiland. Maar wag 'n bietjie, daar is nog een eiland oor. Die Akademie eiland. Kom ons gaan onmiddellik. By Laerskool Ruiten word elke kind se kreatiewe talent ontgin en ontwikkel. Ongeveer 120 leerders skryf jaarliks in vir die Kungweni iState Fit. Dan word ons skool ook deur die distrikskantore genader om kunststukke in te stuur vir uitstallings by hul hoofkantoor. Sanibona Bantwana. IsiZulu word in die grondslagfase informeel in 'n spreektaal as tweede addisionele taal aangeleer. Ons leer deur liedjies, bewegings, sing, dans en om in 'n dialoogformaat te praat. Mbani kahle? Leer en presteer. Ons sal leer en presteer. Die diamant skitter blou in die vroeë môre dou. Die boek staan vir kennis en mag. Die sleutel sluit oop al die deure wat lei na ons blink nuwe toekoms wat wag. Kom ontmoet ons 3 graad 1 juffrouens. Hulle is baie opgewonde om julle in 2021 te sien. Kaptein Rowan, weet jy wat besig op nou? Nee, stuurman Benny, sê vir my, want ek kry nie die skatkis nie. Die ware skatte hier by Laerskool Ruiten is die wonderlike mense. En die partytjies en aktiwiteite. Ag, lekker man, ek skryf sommer môre in.
baie geluk. Jy het saam met kaptein Roan en stuurman Benny deur Ruiteland getoer. Kom vind nou jou eie skat net hier in Ruiteland. Pak sommer nou al jou tasie. Mede Sierowers, sing julle in 2021.